Dag sê, lieve maats, hierdie is oupa Karel se seelgeselsie. Welkom hoor. Om seels te versamel is super cool en intelligent, want dit verskaf 'n mens vreugde en dit maak jou slim op die end. Maats, ons tweede geselsie gaan oor seelgereedskap. Wat kan 'n mens gebruik as gereedskap as 'n mens met seels werk? Nou, elke seel is 'n miniatuur of 'n klein kunswerkie. En elke seel is eintlik 'n storieverteller, want elke seel het 'n storie. 'n Mens moet elke seel met respek behandel, want mens moet dit nie beskadig of daarop skryf nie, sodat 'n mens altyd die seel se storie so goed as moontlik kan probeer lees of verstaan. Daarom hanteer 'n mens seels met 'n seeltangetjie. 'n Mens se vingers laat vingerafdrukke op die seels en daarom hou vas 'n mens dit liewerste met 'n seeltangetjie. Mens moet probeer om nie met gom of met 'n plakkertjie seels vas te plak in 'n album nie, want dit beskadig ook die gom op die agterkant. En daarom moet 'n mens jou seels mooi bære in 'n album. 'n Mens moenie seels se kante en se rande raak sny of dit raak skeur as jy dit van 'n koevert afhaal nie. Haal dit versigtig van die papier af deur dit af te week, en ons sal later vir julle verduidelik hoe week 'n mens seels van 'n koevert af. As jy wil mooi sien wat op 'n seel aangaan, omdat hulle so klein is, gebruik 'n vergrootglas om mooi na die seel se prentjies en dit wat op hom geskrywe is te kan staan. 'n Mens kry ook iets waarmee jy die gaatjies van die perforasie kan meet, maar daar is party vergrootglase waarmee jy dit ook kan doen. En dan, 'n katalogus is baie belangrik, want daarin kan 'n mens die seels identifiseer en te bepaal wat is hulle waarde, maar 'n katalogus is baie duur. So dit is eers al vir vandag, maar eers weer ons rympie. Mens vat nie aan 'n seel met jou hand, maar met 'n seeltangetjie aan sy rand. Liewe maats, sê hierdie rympie saam met my. Mens vat nie aan 'n seel met jou hand, maar met 'n seeltangetjie aan sy rand. Tot ziens, ons praat weer. Liewe maats, volgende keer gesels ons weer. Lekker Karel se seelgeselsies. Maar intussen, onthou bietjie om seels te versamel is super cool en intelligent, want dit verskaf mens vreugde en dit maak jou slim op die end. Tot ziens.